Volgende op Diepe Waters. Waar was hierdie vasberadenheid al die jare terug? Toe jy vir ons gelieg het, ons verraai het en my ma doodgemaak het. Moenie so praat nie. Ek is Pam. Die bruid to be. O, Ek weet hoe jy voel. jy weet nie. Jy het nie 'n flippin clue nie. Ja, ek het. Ek gaan jou leer loop, praat en optree soos 'n makotti. En as ek klaar is met jou, sal jy meer gepas wees vir die kroon. Maak jou oë oop. Hy hou van jou. Ek kan dit sien. Whatever. Al wat ek weet is ek maak nie die move nie. Jy moet my help. Daar is niks wat ek vir jou kan doen nie. Behalwe dalk vir jou bid. Wat is die? Lyk interessant. Wil koop. Ah, hy kom nie goed oor die weg nie. Zelda en Gys haat mekaar. Sal jy 'n vrou in nood wegstuur? Natuurlik nie. Maar ek gaan nie betrokke raak by jou speletjies nie. Hierdie is nie 'n speletjie nie, Sanet. Dis my lewe. Jy is my kampioen. Daai woorde beteken regtig baie vir my, want Amongile dink definitief nie dat ek 'n kampioen is nie. Juvan dink ek het die scavenger hunt gereël, maar ek het nie en duidelik het hy ook nie. So wie het dit gedoen? Pa het opgemors met tannie Sanet. En pa beter het reggemaak. Ek wil nie hê ding moet hier ook so toksiek raak soos in ons familie nie.